Hy was gelukkig genoeg om die eerste Suid-Afrikaner te wees wat vereer is met die gesaghebbende titel Internationale Ambassadeur vir L'Oréal Professional. Lolanda het by Terns van Terenzo Hair International kopmodes, styl en koffie gesels. Terns, jy sien seker die wêreld met jou reise as ambassadeur. Wat is jou gunsteling wêreldstad? Wel, ja, jy's reg. Ek was oral oor die wêreld al gewees, New York, in Parys, Londen. Maar glo dit of nie, vir my was New Zealand een van die amazingste stede in die wêreld. Ek het dit verskriklik baie geniet. Wat maak dit spesiaal om na Terenzo toe te kom? Ek dink wat dit spesiaal maak is jy in die stoel sit, gaan die haarkapper vir jou 'n design gee, 'n design in kleur en 'n design in styl en vir jou ook sê hoekom. Want daar's elemente wat jou styl beïnvloed deur jou gesigvorm, jou ondertoon van jou vel, jou natuurlike haar ondertoon, die tekstuur van jou hare. Al hierdie elemente speel 'n rol en ons kom op met 'n design, stel dit voor aan die kliënt en ek dink dis wat dit spesiaal maak. Wat is jou geheim tot sukses? Ek dink die antwoord op daai vraag is baie klise, maar om regtig 'n passie te hê vir wat jy doen, maak dit alles net soveel makliker. Jy weet, dit voel nie of jy hard werk nie, dit voel nie of jy lang ure insit nie. Dit voel nie of jy stres nie. Jy weet, dit is alles net wonderlik en alles is net exciting die hele tyd, want dit kom hier uit jou gut uit en dit is wat dit so maklik maak om suksesvol te wees. Vandat ek 'n baie jong kind was, was daar nog net een ding en dit was hairdressing en ek is absoluut mal daaroor. Wat vir my lekker is as ek hier kom, is die cappuccino wat ek kry. En ek verstaan jy's ook 'n koffiekonnoisseur. Waar is jou gunsteling plek om koffie te drink? Wel, hier is hierdie klein, sexy, awesome koffiewinkeltjie in Parkhurst en is absoluut fantasties. Ek moet jou gaan wys. Ja, asseblief. Terns spandeer baie aandag daaraan om altyd net die beste koffie in die hande te kry en besoek veral markte wat organiese produkte verkoop. Hy drink sy koffie in 'n dun randkoppie, espresso sterkte met 'n tikkie melk. Rolanda het ook 'n draai by Terns se huis gaan maak om oor sy ander passies in die lewe te gesels. Terns, daai swart gevaar wat ons aan buitekant gesien het, sê vir my jy hou van motorfietsen. Ja, ek is absoluut mal oor motorfietsen. Vandat ek kan onthou, 'n groot liefde daarvoor en ek het selfs racing gedoen toe ek jonger was. En my hele lewe het gegaan oor motorfietsen. Behalwe vir motorfietsen, watter ander passies het jy? Vandat ek so baie Kaapstad toe gaan, het ek verlief geraak op kitesurfing. Dis ongelooflik. Jy weet, die son skyn, die water spat. Jy voel so vry. Kan dit nie beskryf nie. Dit is incredible. As jy nou nie in hierdie besigheid was nie, is daar enigiets anders wat jy sou wou doen? Ja, ek dink daar's 'n gefrustreerde argitek in my. Interior design, architecture, dis vir my fantasties. Jy weet, ek dink dit gaan alles oor tekstuur, vorms, kleur en as jy al hierdie goeders bymekaar sit, kry jy iets wat vir mens verskriklik mooi is. En selfs met kos. Jy weet, mens kan verskillende teksture werk. Ek smil oor kook. So, dis ook 'n groot passie van my. Hy berei 'n smorgasbord vir Rolanda voor met dieselfde passie as wat hy hare styleer. Maar in plaas van 'n skêr, doen hy nou sy Terns Magic met olywe, vye, roquette, brie, kappertjies, cranberry en voilà! So vier mens die lewe.